Goeiemôre. Psalm 65 is 'n psalm van Dawid en is 'n pragtige loflied. Dawid kla nie in hierdie psalm nie. Hy juig oor die getrouheid en die versorging van die Here. In 'n vergesig sien hy ook dat die mense in afgeleë lande, hulle wat ver is, saam met hom juig en sing oor dit wat die Here doen. Wat die Here doen gaan baie verder as net in Israel, sê Dawid hier. Het jy dalk al vergeet dat die Here ook vir jou so sorg? Sien weer raak dat dit hy is wat alles vir jou gee. Hoor hoe mooi sê Dawid dit vers 10 tot 14. U sorg vir die land en gee oorvloed. U maak dit baie vrugbaar. Die groot riviere is vol water. U laat die koring welig staan. Alles is u werk. U maak die ploegvore vol water en die kluite nat. U laat hulle sag word van die reens. U laat alles welig groei. U kroon die jaar met u goeie gawes. Waar u ook gaan, is daar oorvloed. Daar is volop weiding in die woestyn. Die bulte juig, die veld wemel van die kleinvee. Die vlakte staan vol koring. Hulle juig en hulle sing. Wat 'n heerlike loflied oor hoe die Here versorg en hoe hy werk ook in die natuur en die skepping. Die Here sorg. Hy sorg in die landbou-ekonomie van ou Israel. Hy sorg in die ekonomie waarin ek en jy deel is vandag. Hy sorg vir my en jou. Hy gee oorvloedig. Maar weet jy meer as dit? Die Here sorg nie net vir middele wat ons nodig het om van te lewe nie. Hy sorg vir ons volle menswees. Hy sorg vir ons na liggaam en na siel. Hy gee ons lewe. In die volste sin van die woord, lewe saam met hom, nuwe lewe, in en deur ons Here Jesus, wat ons verlos en vry maak, en wat ons een maak met hom. Hy gee ons nuwe lewe, hier en nou. Nuwe lewe, wanneer die hiernamaals aanbreek. Ja, so sorg die Here vir my en jou, vir alles, elke dag. Hemelse Vader, dankie dat u ons versorg. Dankie dat jy ons alles gee wat ons nodig het, na liggaam en na siel. Dankie dat ons weet, ons kan so aan u vashou. U weet wat ons nodig het, u weet wanneer ons het nodig het, u gee dit op die regte tyd, u gee dit met wysheid. U het 'n fyn uitgewerkte raadsplan, waarmee u werk met elkeen van ons en in elkeen van ons se lewe. Maak ons oë oop, van vooraf weer raak te sien dat dit u is wat ons versorg, gee dat ook ons 'n loflied sal sing, wat sal klink hier en verder, dat baie mense dit so kan hoor. Amen. Heerlike dag vir jou verder.